Hallo mooietjies, dis Tannie Andriet En Karin. en dis tyd vir My Tyd met Jesus. Karin, vandag is ons storie se naam Die Klap, Geluid en die Leeu. Ek is bang vir leeuens. Vir leeu's. Ek het al enig gesien maar van ver af. En ek wil nooit soos naby een wees nie. Is dit so? Wel, hierdie storie het ook plaasgevind in Afrika, né? En die seentjie met wie dit gebeur het, was net 6 jaar oud. Die seentjie moes 'n boodskap vat na 'n ander klein dorpie. Hy was bietjie bang, want hy het geweet dat daar hongerleeu's is wat rondloop. Maar hy het gebid tot die Here en toe was hy kalm. Hy het versigtig geloop en heeltyd gekyk om hom. Toe hy nog so deur die veld loop, toe sien hy hoe kom 'n leeu aan in sy rigting. Net toe sy hartjie begin vinnig klop, toe bid hy, Jesus, help my! Toe onthou hy dat mamma vir hom 'n klein versnippering in 'n papiersakkie ingepak het. Vinnig het hy die inhoud van die sakkie uitgegooi en dit volgemaak met lug. Toe het hy met al twee handjies die sakkie geslaan met 'n klip. Wat dink jy het gebeur? Dit het 'n klapgeluid gemaak soos as 'n jy weet jy blaas maar so 'n ballon op en dan maak jy hom vas en dan as jy op hom gaan sit of op hom staan of 'n speld indruk of enigiets wat hom kan laat pop. Dus dan maak hy so harde Geluid. Ja, hy bars. Die sakkie het gebars en 'n harde klapgeluid gemaak. Toe die leeu daai geluid hoor, het hy sommer vreesbevange weggehardloop. Nou wat kan ons leer uit hierdie storie? Ons kan weet dat God na ons luister en dat hy ons sal beskerm in tye van nood. Karin, sal jy asseblief vir ons bid en vir die Here vra om ons veilig te hou van die gevare om ons vandag? Wil jy dit doen? Ja, ek sal. Dankie. Liewe Jesus, sal U asseblief ons veilig hou van die gevare rondom ons. Amen. Amen. Dankie Karin. Nou maatjies, vandag lees ons uit Daniël 3 vers 17. Karin, wat sê dit in Daniël 3 vers 17? Dit sê, die God wat ons aanbid, kan ons uit die vuur red. Hy sal ons uit U mag bevry, U majesteit. Amen. Ja, dit is Daniël se 3 vriende, né? Voordat hulle in die vuuroond gegooi was. Nou, hulle kon kalm wees omdat hulle in God vertrou het. En ons kan ook kalm wees. Selfs al is dit gevaarlik buitekant of daar's dinge wat met ons kan gebeur, kan ons vertrou op die Here en weet dat sy engele altyd daar sal wees om na ons te kyk en ons te beskerm. Dankie maatjies dat julle saam gekuier het en ons sien julle volgende keer vir My Tyd met Jesus.